Sy. Ek kom vanoggend in die dorp, kry ek 'n ander laaitie. Hy sê, "Uncle, het uncle het vir my 'n randjie." Ek vra hom, "Waar jou ma en jou pa?" Hy sê, "Hy het nie ma en pa nie." Ek sê vir hom, "Jy moet nie kak praat nie. Waar jou ma en jou pa?" Hy sê, "Ek het nie ma en pa nie, uncle." Ek sê vir hom, "Hallo, nie vir my lieg nie, man." En die 14 skree 'n ander man, "Jy, wat maak jy met my laaitie?" Ek sê vir hom, "Is die jou laaitie?" Hy sê, "Ja." Ek sorg vir hom vir klere, kos, slaapplek en hy kyk vir my 'n kroon. Ek sê vir hom, "Brother, das die mos nie fucking jou laaitie nie." Hy sê vir my, "Laat ek jou storie vertel van die fucking laaitie se ma en se pa." Hy sê, "He never knew his dad. His mama never kissed him." En as ek geweet het die lewe is soos dit, en dan sal ek nie dit gedoen het nie. Hoekom die lewe is so taaf, die lewe is soos draf, maar jy moet kyk amper soos skaak. My broertjie, my My bra. Only 9 years old. Just run away from home. Ran away from home. Struggle on his own. Outside in the cold. Een My broer, as ek het die getye op pad Worcester toe, raak sy wys om te sê, die broer, hy vra my skerry, "Do you know what time this time with you?" Ek sê, "Hosties, los die nommer, is die verseker in die blydskap kakkie." Ons is op die hikespot, ons is op pad Worcester toe. Nou kom maar broer met 'n stinkspoed verby. Kom drom nou. Wat ek haar so, Drom. hy, my broer, ek praat met jou kakkie. Hy sê van briektrap. Ek van waar toe ons sê Worcester toe. Hy sê, "Klim op die bakkie." My broer sê, wat ons klim op die bakkie, speel hy number van so wat ons klim op die bakkie, klink gaan ons die deur Worcester toe met die number van "Meisie skud jou pom pom, skud jou pom pom." My broer, raak sy wys, so wat ons naby Worcester kom, vra die oom vir ons, "Ek hoop nie julle is gangsters en wat julle smoke tik en wat en so goed," en so. "So what we get drunk, so what we smoke weed, we just having fun, we don't care who see. So what we go out, that's how it's supposed to be, living wild and young and free." Dan kom ons tussen die plein. Dan sien ons die reën in die trein. Maar in die trein kan dit nie reën nie. Maar as jy sien in die lug, is daar 'n blou. Blou is mooi. Blou is sexy. En as jy sien wat is blou, blou is amper.